Die trane die rol oor jou boksie. Die trane die rol oor jou boksie. Daar waar die son en die maan ondergaan. Kom, sal kyk wat's in die boks, kom. Dis ons RSG Boks. Dis ons tweede boks. Die eerste RSG verrassingsboks was 'n groot sukses. Kom ons kyk wat is in hierdie een. Heel eerste het ons so 'n geel papier om jou alles te verduidelik wat hier binne is, in geval jy nie weet nie. Dan het ons hiervan, aha, dis die goed van Inspire. Dis so oulik. Hierdie is 'n silikoon potjie vir sjokolade wat jy warm maak. Jy weet, dit brand so maklik as jy daarby bak, so jy gooi blokke sjokolade in hierdie silikoon potjie, jy sit dit in kookwater, dit smelt, en dan kan jy jou sjokolade giet in hierdie theelepel vorm. Oulik. Dis nou maar net die eerste ene, van Inspire. Ek wil net so staan, want jy weet, 'n vrou oor 50, jy moet jou skouers wys. Nie boarms nie, skouers, en dis waarvoor ek die toppie aan het. Goed, dan, volgende. Wie ken nie die bekende Jimmy's sauces nie? Och, dis lekker. Ek het al soveel resepte gekry met Jimmy's sauce. Hier is Jimmy's sauce, jy het nou al gehoor daarvan, jy het gelees daarvan, jy het al geproef, maar hier is het, jy kry het uiteindelik. Twee Jimmy's sauce, daar is een chip en burgersaus, en een steakhouse saus, maar dis nie al nie. Ook wat Jimmy so nou vir ons saamstuur, is hierdie ene. Dis een 6-gun grill, wat jy ook bysit. Dit is een poeier. Goed, heerlik. Dankie Jimmy, dankie. Ek gaan nog by jou kom kuier, jy weet het maar nog net nie. Dan, aha, wat is een boks sonder wijn? Hierdie is Inge Chardonnay van Balea. Kyk hoeveel pryse hier het al gewen. So, om alles in hierdie boks net meer gesellig te maak, kry jy so 'n bottel. Dan het ons hierso van Meyfert. Meyfert het vir ons sade net betyds vir die winter. Heerlike sade vir groente wat jy kan plant. Aha, koffie. Van Enrista. Heerlike koffie wat jy kry in hierdie boks. Ek het nou nog, ja, hier soos vir jou 'n idee. Jy voeg net water by, tada, hier is goed in soos cappuccino, gewone koffie, latte, mokka, rokka, bokka. Ek wil nou nie verval in 'n Afrikaanse sang nie, maar jy weet wat ek meen. Volgende, heerlik, butternut. Sien Nigella Lawson, waar sy so staan met haar vinger in hom lek. Jy kan hierdie net so met 'n teelepel eet, of jy kan het strooi op jou pap, jy kan dit smeer op brood vir kinders vir skool, dit is heerlik, dit is a butternut, tree nut spread, sê hulle. Heerlik, dit is blykbaar laag jy ook. Hier is Banks, dit is a R100 afslag coupon by Banks, hulle is in Kaapstad, hulle die mooiste glasware, eetware, messe, virke daar, en dit sluit gratis aflewering in. So maak het draai by hulle webtuiste, Banks, en kyk wat daar is, bestel ietsie, R100 afslag, hulle kom het by jou deur aflaai. Aha, van Tannie Evita, hoe oulik is het, darling, wacht, is nou nog iets, aha, goed. Dit is, hoe is dit vir oulik, een toffie smeer van Tannie Evita. Ek hoef nie vir jou alles te vertel wat jy met een toffie smeer kan doen nie. Sy het ook nog ander toffie lekkernye saamgestuur, dis nie soms so nie. Die een is een bird's eye chili toffee, jy weet hy gaan lekker brand, en ek weet aan wie ek dit gaan smeer, en dan is daar een jening en sout toffie. Hoe is dit vir oulik? Dankie Tannie Evita, dankie skat. Dan is daar... Aha, weer tramps. Let wel, die belangrikste S in die hele smoor wat hier is. Tramps. Hulle gee hier so chocolade, pilletjies wat jy kan smelt in die heerlike rubber pooikie van Inspire. Chocolade pilletjies. Dan is hier goed wat mens oor een koek kan strooi. Hier is vermicelli, hier is, ach jy weet al goed wat jou oma oor haar koek gestrooi het, en dan is gesprinkel het, en dan is daar chocolade, confetti, sneeuwfetti noem het wat jy wil. En nou, die laaste en die belangrikste, Moni's Muscadel. So as nie een van hierdie producte jou geval nie, het jy nog altyd vir Moni's Muscadel. Een voorwaarde, jy moet hom net vinnig afslik. Laat waai!